Ons het nou net hierdie reeks klaar gemaak. Uh, wat gegaan het oor het ek en jy, het die kerk die krag van die opgestaande Jesus. Ons het na Pinkster gekyk, die uitstorting van die Gees, dat dit 'n belofte was. Jesus het sê, "Dis so 'n belofte vir julle almal," en hierdie belofte is julle sal krag ontvang om my getuie te wees. Jerusalem Judea is uittoeke van die aarde, nê? Onthou, dit was ons vorige reeks. Ek in daai reeks, terwyl ons daarmee besig is, Um doen ons Facebook oor oordeenkings vir elke oggend 'n Facebook boodskap vir mense. En in daai Facebook boodskap terwyl ons dit doen en opneem en daaraan werk, kom hierdie gedagte by my op. Wat het die disippels gedoen tussen hemelvaart en Pinkster? Die, die die skrif leer ons, dit was 10 dae gewees. So vir 7 weke van na Jesus se opstanding, 7 weke later is Pinksterdag, maar van die hemelvaart af, dit was 40 dae. Van die hemelvaart af tot af Pinkster is 10 dae. Hier's my vraag. Wat doen 'n klomp dissipels plus minus 120 dissipels as jy in die skrif gaan kyk? Wat doen hulle vir 10 dae van hemelvaart tot Pinkster? Wat doen hulle tussen mekaar? As jy die Bybel gaan lees, vertel die Bybel ons van eendag, die eerste dag. Hulle het bymekaar gekom en gesê Judas is weg. Hy was een van ons. Dit is baie hartseer wat gebeur het. En hulle vertel hoe hy selfmoord gepleeg het, grond gekoop het, bloedgrond, al daai stories. En dan sê Petrus hulle, ons moet 'n nuwe een aanstel. So hulle alles sorteer bietjie admin uit, hè. Eh? Hulle verkies 'n nuwe disipel, een wat alles gesien het wat Jesus gedoen het, vir 3 jaar saam was, en daar's 'n nuwe disipel. Okay, dit was die eerste dag. Nou is daar nog 9 dae wat hulle net moet sit en wag. Jesus het sê, gaan jy Jerusalem toe, bo vertrouk toe en gaan wag daardie belofte wat God julle beloof het kom naamlik die Heilige Gees. Nou sit ek en dink, wat doen jy vir 9 dae wag nadat jy nou die adminheid gesorteer het? Dit dit klink so eenvoudig. Ek weet nie van jou nie. Het jy al op 'n lughawe gesit in 'n vlug is vertraag en jy moet 'n halfuur wag of jy moet 'n uur wag of jy moet 4 ure wag? Ek moes al er uh, weer kar kry, hotel toe gaan, 'n hele nag in 'n hotel slaap, 'n vlug is vir 'n hele dag vertraag. Weet jy hoe tydrowend is dit om te sit en wag? Moet jy al wag, wag in 'n doktersspreekkamer, wag in 'n ry by 'n bank, wag, nê? Nee. Kom maar mense, wag is iets verskrikliks vir jou en my om te doen, nê? Dit is soos hier gebeur net niks. Kan nie goed nou gebeur, kan nie goed nou happen nie. Nou Kom ons sê ek wag gedag vir die belofte van die Heilige Gees. Ek nog nie gekom hê. Kom ek wag twee dae vir die Heilige Gees. Onthou Jesus het nie gesê wag tot Pinksterdag, dan gaan iets gebeur nie. Hy het dit gesê gaan sit en wag. <laughs> so wag kan wag kan 'n week wees, maand wees. Ek weet daar's mense wat al wag vir 'n transaksie om deur te kom vir 6 maande, 'n jaar. Daar's mense wat wag vir werk, daar's mense wat wag vir 'n genesing as mense wat wag vir 'n vriend, 'n geliefde, 'n kind om huis toe te kom, wag is iets verskrikliks. Nou hier sit die disippels. Hulle wag. Eerste dag is verby, nuwe ou aangestel. Ag, oh, dit is 'n groot dag, lekker gewag. Tweede dag. Nou sê die skrif hulle het gevas en bid. Nou bid ons. Nou sonder om super spiritual te klink. Hoe lank kan jy bid? Ons nou, bid 'n uur. Ons bid twee in die oggend, ons bid 3 ure. Okay, nou is dit lunchtyd. Okay, kom ons bid weer. Hoe kom mense, kom ons wees net vir 'n oomblik eerlik. Hoe moeilik is dit om dag na dag terug te kom na die bo vertrek toe en net hier na mekaar te kyk. 120 van ons mans, vrouens, almal saam en nou wag ons. Terwyl ek sit en dink aan hierdie moeilike konsep van wat doen hulle terwyl hulle moet sit en wag? Kom 'n idee by my op. Hulle het stories vertel. Hulle het stories vertel van die krag van Jesus. Oormooi my gedagtelyn. Dis die storielyn van weet jy as jy prentjies begin kry, beelde kry van hoe lyk die belofte van krag wat ons een of ander tyd gaan ontvang, môre, oor môre, die dag daarna. Hulle het begin vir mekaar stories vertel van onthou jy toe Jesus, doetjie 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 doetjie. En dan sê hulle dit was kragtig. Dit was bewondervol, hè? Onthou jy toe Jesus, doetjie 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 doetjie. Ja, dit was amazing. Nou, nou sê dit een vir die ander. Dink jy as die belofte van die Heilige Gees oor ons al kom, gaan ons daai selfde krag hê? Dan sê die Here, ek dink dis wat Jesus bedoel het. Ons gaan dieselfde werke doen as wat Jesus gedoen het en nog groter werker wanneer wanneer die belofte van die Heilige Gees oor ons kom. So hier's my gedagte. Wag tyd is storie tyd. Ek dink hulle het vir 9 dae gebid, gevas en stories vir mekaar vertel. Stories wat die diepste indrukke op hulle gelos het. Stories van weet jy nou dat ek terugdink hierdie afgelope 3 jaar. Wow. Onthou jy dit is gespreek. Onthou jy hoe jy vir mense, onthou jy hoe jy mense omarm, onthou jy hoe jy vir mense gedruk, onthou jy jy mense genees, onthou jy dit modder gemaak in jou huis. Onthou jy, onthou jy, onthou en hulle het vir mekaar stories tel krag. Kan ek hierdie laaste sinnetjie sê? Hoe meer kragtig jou stories Hoe meer kragtig jou doping met die Heilige Gees. Oormooi. Die projeksie, die beeld, die prentjie wat jy vir jouself skep van hoe lyk like 'n kragtige lewe vol van die Gees. Dit is jou verwagting en hier's wat ek dink met die disippels gebeur dat het, dat hulle dit presies gekry wat het wat hulle verwag het. Hulle het stories opgebou tussen mekaar van hoe kragtig was Jesus se lewe en toe hulle daai stories so begin passionate vertel. Maar wa kom jy in die Bybel van Matteus, Markus, Lukas, Johannes? Wat is dit? Dit is stories van Jesus se lewe wat hulle oor en weer vertel het totdat iemand dit neergeskryf het en ons dit vandag in 'n Bybelforum het. Dit was alles stories wat mondelings oorvertel is om geloof te bou by mekaar. So, vir my, wag tyd te storie tyd. Kom ons begin. Ek dink Ag ag dit wat hierdie was vir my baie moeilik. Ek gaan nou in die maand wat voor lê gaan ek vir jou so 'n paar stories net van Jesus weer vertel. En net sê hoe kragtig was hy in die vraag. Het ek en jy daai krag? Glo ek en jy daai stories, glo ek en jy die, die krag van die Heilige Gees, glo ek en jy in Jesus se krag. Um een van die stories wat vir my merkwaardig was en ek dink Petrus het hierheen vertel is Markus 2. In Markus 2 is daar 'n verlamde man wat deur sy vier vriende na Petrus se huis toe gebring is. In die huis was propvol mense en hulle kom by die huis inkom hè so hulle breek Petrus se dak. Dis waar om Petrus hierdie storie kan onthou want dit het hom geld gekos om hy dak reg te maak. OK, maar hy onthou hy hy, hy onthou hy daai dag. Toe daai vier ouens, onthou jy dit was en hy maak sommer nou net name op. Dit was ou so Thomson en en wie ook al, wat ook al en, het. Hulle kom met daai daai, hulle het daai verlamde man op die bed. En Jesus genees hom alles nog hy gat in my dak gebreek en almal sê Pietrus kom net oor en jy kan nie dak regmaak ons sal jou help gaan net aan hy sê ja nie, die dak is alraai dit is die dak is so ergie onteilig Jesus daai man net kom ons gaan lees daai storie Markus 2 vanaf vers 1 af hy sê toe Jesus na 'n hele aantal dae na Kapernaam terugkeer Kapernaam was waar Petrus gebly het in die huis van Petrus. Het dit regbaar geword dat hy weer by die huis is. Gou gou was die huis so vol mense dat daar vir niemand meer plek was nie, selfs nie voor die deur nie. Jesus was besig om die goeie nuus aan hulle te vertel. Daar daag toe vier mans by hom op, wat 'n verlande persoon op 'n mat dra. As gevolg van die baie mense kon hulle nie tot by hom tot by Jesus bring nie. Daarom het hulle 'n gat in die dak bokant Jesus se kop gemaak. Toe laat hulle die mat waarop die sieke gelê het deur die dak sak. Toe Jesus hulle geloof sien, het hy vir die verlamde man sê hy vir die verlamde man: "My seun, jou sondes word vergewe." Maar party van die skrifkenners wat daar gesit het, het by hulle self gedink: "Wat? Dis tog laster. Net God kan sondes vergewe. Ons gaan nou verder lees, maar onthou hierdie storie. Petrus hulle sit vir 10 dae en wag. En iewers begin hulle stories vertel. Hoe lyk like krag? Petrus sê, weet jy, krag is iets van mense breek deur dare om by kragheid te kom. Mense is behoeftig, mense is siek. Nou, daar's groot mense, vier ouens wat dit vir hulle pel doen. Nou, ek hier soveel boodskappe in hierdie in hierdie gedeelte. Eerstens Hoe like lyk die vier vriende in jou lewe? Het jy vier vriende wat vir jou sal deurbreek wanneer daar regtig krisis in jou lewe is? Het jy vier vriende wat jou na Jesus se voete toe sal dra kom wat wil? Dis 'n goeie vraag, né? Nee? Evalueer jou vriendskappe. En ek dink baie van ons is te liggeraak of te besig of nee, ons het net lekker pelle, dit sien net wonder goeie pelle nie. Hierdie ou het vier incredible goeie vriende gehad. Hier is 'n tweede ding. Stop jy by elke deur. Ek ken mense, dis vir hulle 'n teken. Nee, ons het nou vir Jannie gedra tot hier voor hierdie deur. Ons wil graag hê Jesus moet hom red of iets met hom doen. Ekos by die deur, mmm, plek is vol. Uh, sorry Jannie, ons wou totsiens, kom ons draai kom ons gaan. Wat is 'n tipe geloof het jy? Hoe wat 'n tipe deursettings vermoed jy in hierdie lewe? Met God, met Jesus, met gebed, met sake. Of as jy die tipe hou wat by die deur kom sê Ons wou, dis 'n teken, kom ons draai hom. Sorry die Here wil jou nie gesond maak nie. Kom ons los dit. Of as jy daai tipe vier vriende wat sê opsie 1 werkie, kom ons gaan soek opsie 2. Ons gaan skop tot ons 'n deerhoop kry. Ons gaan aanhou totdat ons by Jesus uitkom. Ek gaan aanhou preek totdat mense tot bekering kom. Ek gaan aanhou vriende nooi totdat iemand saam gaan kerk toe. Ek gaan aanhou mense liefhet totdat ek verandering in hierdie land sien. Ek gaan dit nie net een keer doen en sê, "Uh, dit werk nie." Een keer Bybel lees, "Uh, dit werk nie." Een keer tiende gee, "Wag tot geld, uh, dit werk nie." Nee, nee, nee. Ek gaan aanhou. Want almal kry een of ander tyd in hulle lewe 'n wat? 'n Toe deer. 'n Voldeer. Da's nie plek nie. Almal kry een of ander tyd in hulle lewe slegte nuus. Dit werk nie. Jy's nie goed genoeg nie. Jy's ge-fire, 'n siekte, almal kry dit mense. En hier is die vraag, wat is jou eerste reaksie met slegte nuus? Gaan jy op? Sê dis nie moeilik om te werk nie? Sê God het gehyok? God's nie goed nie. Hierdie Bybel en hierdie stories is nie waar jy so Petrus hulle vertel in die stories, onthou jy daai oorval vertrek? Weet julle dalk gaan ons in die tyd wat voor lê, gaan ons sulke situasies kry en dan het ons dieselfde krag van Jesus nodig om met geloof goed aan te pak, probleme aan te pak. Dan moet ons met geloof situasies tackle. As jy een deur toe is, gaan ons op die ander deur. Dink 'n bietjie aan Paulus. Hoeveel toe deur het hy gekry? En dan gaan hy net richting, aan 'n ander rigting, 'n ander boot, 'n ander skip, 'n ander dorp, 'n ander plek en hy hou aan preek en hy hou aan die werk doen. Wat doen jy by toe deur? Ek dink's a great lesson. Wat doen hierdie pelle? lek klop op die dak, breek gaan neer. Soos ek sê, almal onthou die genesing. Petrus onthou sy dak, né? Dit kos iets. Dis seer. Geloof dit prys. Wonderwerke het 'n prys, krag het 'n prys. En Petrus sê vir almal, ja, julle onthou hierdie storie, maar daai storie maak seer. Ek volgens tradisie lyk like dit of Petrus was skoon maar by sy by hom gebly het want in 'n vorige geval het Jesus Petrus se skoonma gehees in hierdie huis. Hy sê soos My skoonma mown. Sy mownie dak moet regkom. Hoor mense, geloof het altyd 'n prys. En om 'n wonderwerk te sien het altyd 'n prys en krag het altyd 'n prys. En goed happenie net nie. Deure is nie net oop nie. Dinge is nie net maklik nie. En baie keer as Christenskap hê mense met die grootste verskonings om voluit te leef want hulle sê as die Here wil, dan sal al die deure oopgaan. As dit in die wil van die Here sal alles maklik uitwerk. As dit die Here se wil is, sal hy laat alles in plek val. Ek hoef nie moeite te doen om die huis te verkoop nie, ja. as hy wil verkoop, sal hy verkoop. Ek hoef nie moeite te doen vir 'n nuwe werk nie, die, die Here sal vir my 'n nuwe werk gee. Ek hoef nie my CV te tik en moeite te maak en uit te stuur en te soek en te klop en te beklein. Ons dink dit is maklik. Hoor mooi, hierdie ouens het 'n wonderwerk gekry met moeite. Raak nou sê Petrus, man, nou ons wil die krag van die Heilige Gees hê, he, die belofte van die Heilige Gees hê. He. Ons het nou 'n dag gewag en ons is moedeloos. Het ons al hierdie dak gebreek? Het ons al beklei? Het ons al gestoei? Het ons al gesmeek? Het ons al gevra? Het ons al ge gesê Here, ek gaan nie nie los totdat nie. Want dit was hierdie attitude van hierdie vier mans. Okay. Nou sakel die man af en Jesus sê: Jou sonde is vergewe. Ou oh, oh, kom nou. Ek's verlam. My sonde is vergewe. Hier's nogal wat ek agterkom van Jesus. Hy gee ons nie altyd wat ons wil hê nie. Hy gee vir ons wat ons nodig het. Dalk is al klomp goed wat jy wil hê by God en jy kry nie dit nie maar jy kry aan nou en goed by die Here. Jy kry wysheid by hom vir situasies. Jy kry deurshitting vermoë om te volhard. Jy kry krag om deur 'n moeilike omstandigheid te werk. Jy wille genesinge en God sê ek gaan vir jou krag gee. Jy wille veranderinge en God sê ek gaan jou attitude change. Wie is vandag nogos in hier kom 'n verlande man deur 'n dak. Hy lê op 'n mat en sy groot behoefte is ek wil loop. <laughs> en Jesus sê vir Nee, gaan jou gesond maak, maar kom ons wag daarvoor jou sonde is vergewe. Ek gee vir jou wat jy die meeste nodig het. Deur die werk van sy vriende is sy sonde vergewe. Beautiful story. Maar weet jy wat gebeur daarna? Die die fariseërs en die ouens wat in daai huis saam is, die die heilige, superheilige Jode sê dis God se lasterlik. Net God kan sonde vergewe. Kyk nou wat sê gebeur verder vers 8. Hy sê Jesus het sonder meer geweet wat hulle dink en sê toe vir hulle: "Waarom dink julle dit is laster? Wat is makliker? Om vir die verlamde man te sê jou sonde word vergewe of om te sê: "Staan op, tel jou bed op en loop. Ek gaan nou vir julle bewys dat ek, die seun van die mens, die gesag het om sondes op aarde te vergewe." Daarop sê Jesus vir die verlamde man: "Ek beveel jou, staan op." vat jou mat en gaan na jou huis toe. Net daar het die man opgespring. Sy mat genee en voor almal se oë buite toe gegaan. Eeweskieklik maak hulle patjie die deur gaan oop, nê? Nee, het jy daai prentjie. Hy kom deur en alles is toe in beknop en hier's alles oop. Hulle was almal verstom en het God geprys en uitgeroep. So iets het ons nog nooit vantevore gesien nie. Petrus hulle vertel stories van krag, maar hier's iets moois. Wat het die man genees? Kom ek gee dit vir jou so, jou vriende. Help jou om gered te word jou kritiekie jou pyn jou aanvalle ek pro hierdie man sê sonde word vergewe die skrifkenners val jesus in hierdie man aan en sê ag hey, dit is godslaasterlik wat doen jy nou en die gevolg van hulle woorde is wat genesing oor gou mooi genade red jou pyn genees jou ek wil hê jy moet hierdie woorde mooi hoor genade red jou pyn genees jou jy vra hoekom hierdie pyn Haber al daai verlaat menninkos sê, "Hey, bly stil mense. Hy's besig om my te red. My sonde word vergewe. Dis wonderlik." Hey, oue praat. Hou op krap waar dit seermaak. Hou op. Jesus pla. Hou op stuur. Hoor mooi, dis baie keer nodig dat iemand krap in jou lewe. Dis baie keer nodig dat jy seer kry. Dis baie keer nodig dat daar kritiseë is in jou lewe. As mense jou al te na gekom het met stuurvulle, dankie sê kaartjie. Want hulle te nakom maak jou gesond. Hulle tel hulle spieel op van selfondersoek as jy die werk doen. Hulle doen jou eintlik 'n guns om jou lewe moeilik te maak, want die moeilik maak maak gesond. Dis wat hier gebeur het. So hier's dit. Ek dink Petrus hulle sit en hulle vertel hulle die storie. En Petrus onthou die dag en die ander een onthou jy ja, onthou hulle het hulle op Jesus afgegaan, gekritiseer. Anders jy ja, onthou jy hulle na hulle klomp mou en grounery, toe word jy ou gesond. Ek wonder net. Hier's hier's my gedagte. Hulle sê vir mekaar, dink jy As die belofte van die Heilige Gees oor ons kom, gaan ons ook daai krag kry. En ek dink hulle sê vir mekaar, ja. Dis wat Jesus gesê het. Dieselfde krag. Ons gaan ook sonde vergewe. Die einde van Lukas sê hy, ek blaas oor julle, ontvang jy Heilige Gees, wie julle sondes vergewe, ek vergewe hulle sondes ook. En hulle sê, ons gaan net soos Jesus leef en werk op aarde wanneer wanneer die belofte kom. Dis waarom ek sê, wagtyd. 'n storie tyd. Ons gaan verder volgende week weer goed gaan ons verder kyk na hierdie stories. Maar iets net in dit. Hoe's jou geloof? Draai jy om by die deur? Het kritiseer en pyn jou al seer gemaak? As eintlik bedoel vir jou genesing. Wag tyd 'n storie tyd met watter stories van Jesus leef jy vandag? Ons gaan luister na hierdie volgende lied. ek wou saam met mense bid wat sê ons het 'n wonderwerk nodig ons het krag nodig maar ek kom by toedeure ek moet hierdie dak beklei of ek het al kritiseer en aanvalle gehad en ek weet nie wat se doel af van nie kom ons bid vir hierdie geloof in hierdie storie Hemelse Vader baie dankie vir die voorbeelde van wagtyd te kragtyd of storie tyd en laat ons vir mekaar stories vertel van die krag van Jesus van die Heilige Gees Here dankie vir hierdie vraag dat wanneer ek by 'n toedeur kom of vol deur kom Ek moet aanhou soek. Ek moet aanhou krap. Ek moet aanhou klop en vra. Dankie daarvoor, Here. Ook van daar al daardie kritike se of van al daai aanval op my lewe. Die doel is vir my genesing, vir my verbetering. Here, help ons daarmee vandag in Jesus naam. Amen.